verandering. Nee, ek blokkie verandering stem nie. Stem vir Monique. Ja. Good. Want hier kom dit nou weer eens uit. Hulle skerm vir groenkloof. Ja. En ek sal nooit van jou verwag om vir blou te stem nie. En dit is hoekom, as jy te swaai na Monique toe, dan... Wil hulle vir blou stem? Hulle sê net ander, hy is net vreed. Hulle gee nie om vir ander, hy is vreed. Hulle het oorspronkelijk gesê, ja, hulle sal vir hom stem. Ja. Maar hy is beseer en hy het nie meer een penny nie. Oké. Sal jy gaan vir Monique? Ja. Beloof. Ik ga niet. So ek het eindelijk gehoop op Andrei, maar hulle is eindelijk 100% reg. Andrei is krippel. Hy is nie regtig fysies enigszins baie sterk op hierdie stadium nie, so dat, en hy het nie meer opinie nie. So dit gaan baie makkeliker later wees. Weet kan ek sê om te stem. Wat denk julle? Sy sê sal stem vir my. Ek is bereik. As julle in is. Oké. Okay. Soos ek sê later. Hulle moet nie draai as ons daar kom nie. Nee, ons draai nie. Hier maak jy nou vast. Ons minste vier. Dan deel. Is het consensus? Consensus. Oké, dank je.